Ek lees in die week 'n kort gedeelte oor liefde. En ja, ek weet, ons het al so baie oor liefde gepraat, dat het eintlik afgewater is, dat het net 'n woord is waaraan ons regtig min of geen betekenis meer heg nie. Hierdie woord wat so baie inhou, maar wat ons afgemaak het tot iets eenvoudigs. En so moes ek ook toe nou verder besluit, wil ek hierdie gedeelte lees, of gaan ek dit nou maar net daar laat? Ek besluit toe nou maar, kom ons lees verder oor hierdie liefde, want die opskrif het eintlik gesê, ondersteun mekaar, en dan moet daar tog 'n verbintenis wees. Hierdie gedeelte sê, dat om mekaar te ondersteun, moet jy vir mekaar lief wees. Maar die enigste manier, hoe om dit te kan doen, is om tyd saam met mekaar te spandeer, is om saam met mekaar te kuier. En jy weet, dat ons allemaal op soek is na raad, maniere, wyshede, oor hoe kan ek iemand ondersteun? Hoe kan ek daar wees vir iemand? Hoe kan ek vir iemand te hulp wees of net vir iemand iets beteken? Ons sien so baie, dat iemand in nood het, dat daar 'n behoefte is, en dan voel ons dat ons ook net iets wil doen, ons net daar die persoon wil ondersteun. En dit kan ons net doen uit liefde, wanneer ons tyd saam met die persoon spandeer. Dit kan ons net doen wanneer ons werklik saam met daardie opregte persoon tyd spandeer. En dit vra dat ons die persoon moet leer ken. Want wanneer iemand tyd saam met my spandeer, dan voel ek liefde. Ek voel geliefd. Ek voel versorg. Ek voel daar's iemand wat luister, daar's iemand wat my hoor. Ek voel dat ek nie meer alleen is nie. Ek voel iemand gee om vir my. En ons lees daar in Kolossense 3 vers 14, bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is daardie band wat ons aan mekaar bind. Wanneer ons alles wegskuif, tyd saam met mekaar spandeer, mekaar leer ken, en dan op daardie manier mekaar ondersteun en so vir mekaar lief is. Hulle sê mos, dit waaraan jy die meeste tyd spandeer is iets waarvoor jy lief is. Jy een liefde het om golf te speel, dan speel jy mos gereeld, dan spandeer jy mos baie tyd daaraan om golf te speel of om golf te kyk of om inkopies te doen vir wanneer jy weer gaan golf speel. En dit is hoe ons as mense vir mekaar kan lief word, wanneer ons vir mekaar tyd gee, wanneer ons saam met mekaar kuier, wanneer ons saam met mekaar leef. En dan word ons vir mekaar lief. En dan is het vir my makliker om iemand te ondersteun. Dan is het vir my makliker, of vir ons as mense makliker, om vir iemand daar te wees, vir iemand iets te beteken, vir iemand hulp te wees. Ons moet mekaar lief hê. En dit kan ons doen wanneer ons tyd saam met mekaar spandeer. Geliefdes, ons het elkeen ons eie liefde. 'N liefde vir iets, 'n liefde vir mense. 'N liefde om daardie nood of behoefte van iemand aan te raak. Ons almal het 'n liefde vir die kerk, vir Christus. En om dit te kan uitleef, op die manier waarop ons geroep word, vra dit dat ons tyd spandeer, dat ons kuier. So mag hierdie dan ook jou lewe aanraak. Kolossense 3 vers 14, bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dat ons vir mekaar sal lief wees en tyd saam met mekaar sal spandeer, saam met mekaar sal kuier.